Ek bid dat dit so sal wees vanoggend, ons U naam verder gaan groot maak, Here. En ek beleef so, Here, dankie dat ons gaan intree in vir gebed, Here. Dat vanoggend nie net 'n celebration sal wees van, yes, daar het iets gebeur in die geesteswêreld in iemand se lewens, Here, maar dat dit 'n getuienis sal wees in ons eie lewens wat beweging sal bring in ons lewens na mense rondom ons. Here, want as U beweeg in daai spasies, weet ons U beweeg deur ons ook, Here. Mag dit 'n spasie van opgewondenheid veroorsaak, nie net in iets wat op 'n Woensdag gaan gebeur het, maar opgewondenheid maak in ons harte vir waarmee U besig is, in ons en deur ons, in ons huis, in ons werkplek, maar ook in hierdie stad, vir mense wat nie U ken nie. Maar Here, dankie vir Psalm 139, wat net sê, U is reeds daar, waarna toe ons nog op pad is, Here. En mag ons in tree van geloof, saam met die Heilige Gees beweeg, waar U reeds is, stap vir stap, en sien, en beleef, en proe, U is goed. Nie net vir ons nie, maar vir almal rondom ons. Amen. Amen. Julle is welkom om julle sitplekke te neem. Ons celebrate so vanoggend. Is klomp nuwe gesigte. As jy my nie ken nie, my naam is Corneille. Hallo. So fantasties wees om 'n bietjie na die diens saam met jou te kan kuier. Ons vanoggend gesels ons oor Goeie Vrydag en Opstanding Sondag. Alweer, nog steeds. Dit is altyd 'n beseffing wat ek en jy moet hê oor Goeie Vrydag en Opstanding Sondag. Is nie net iets wat ons een keer per jaar oor praat nie. Dis 'n realiteit. Dit is die fondasie van my en jou geloof. Ons laasweek stilgestaan by die kruis en ons het stilgestaan by die leë graf alweer. Dit wat Jesus finaal vir my en vir jou kom doen het. Ons moet onthou, dit is nie net 'n storie nie. Dit is nie net 'n verhaal nie, dit is iets wat afgehandel is namens my en vir jou. Tetelestai wat ons laasweek oor gesels het. En dit is altyd interessant, elke jaar gebeur daar so iets mooi hierdie tyd van die jaar. Mense kom nader, mense se harte raak sagter, mense se harte word oop. Daar's hierdie ding wat ons altyd sê, daar bestaan iets so CEO Christene. Christmas and Easter only. En dit bring dalk 'n glimlag op mense se gesigte, maar dit is 'n absolute realiteit en dit is iets wat ons laasweek gesien het. Daar is mense wat op geleenthede en daar soos dit bymekaar kom en kan ons net sê prys die Here. Die twee geleenthede waarna toe hulle sê, ja, maar kom ons kyk waar gaan hierdie. Gaan oor die kruis en die opstanding, maar ook oor die geboorte van Jesus. So dit is altyd 'n fantastiese prentjie rondom dit, maar die rede hoekom ons nou vanoggend wegspring met Goeie Vrydag en Opstanding Sondag is, want dit was fantasties geweest. Die vraag is, wat nou? Wat nou? Wat maak ek en jy met dit wat Jesus vir my en vir jou gedoen het? Want hierdie naweek wat verby is, was nog nooit bedoel om net 'n oomblik te wees wat ons gedink het, yes, dit was great geweest. Dis nooit 'n oomblik wat ons net moet onthou en uitsien vir volgende jaar nie. Dit is 'n oomblik wat mense wat 'n beweging bring wat mense se lewens verander. Dit wat Jesus kom doen het aan die kruis en in die opstanding is bedoel dat my en jou lewe verander, maar nie net my en jou lewe nie, dat mense rondom ons se lewe moet verander. Nie net worship aande en iemand hoor dit nie. Daar's 'n rol wat ek en jy het om te speel, dat mense se lewens moet beweeg en verander rondom ons. En dis miskien waar hierdie gedagte, hierdie gedig wat ek nou met julle gaan deel, so mooi inkom. Dis 'n paar jaar terug geskryf. Die gedig se naam is The Gospel According to You. Kom ek lees vir julle. The Gospels of Matthew, Mark, Luke and John are read by more than a few, but the one that is most read and commented on is the Gospel according to you. You are writing a gospel, a chapter each day, but the things that you do and the words that you say, people read what you write, whether faithless or true, say, what is the gospel according to you? Do people read His truth and His love in your life, or has yours been too full of malice and strife? Does your life speak of evil, or does it ring true? Say, what is the gospel according to you? Dit is my so mooi prentjie, want as ek en jy glo, dit wat Jesus kom doen het in die kruis en in die opstanding, as ek en jy glo, dit wat hier staan, beteken dit vir my en vir jou, ek en jy kan nie net 'n bystander wees nie. Ek en jy het 'n aktiewe rol wat ek en jy moet speel, waarna mense kyk.
Daar's iets wat mense beleef wanneer hulle na ons kyk, want daar's iets wat mense beleef het wanneer hulle na Jesus gekyk het. En dit tref my so, want dit vat ons na 'n prentjie toe wat ek nie net die vraag kan vra, wat het Jesus vir my kom doen nie. Die vraag moet begin skuif, wat doen ek met dit wat Jesus vir my kom doen het? Want die evangelie, dit wat in die Bybel staan, was nooit bedoel om net geglo te word nie. Dit moet geglo word, yes, maar dit was nie bedoel om net geglo te word nie. Dit was veronderstel om geleef te word. Dit is veronderstel om geleef te word. En dit is hoekom hierdie reeks so fantasties is. Compelled by compassion. Dit is die reeks waarmee ons afkom vir die volgende 3 weke, want as Goeie Vrydag en Opstanding Sondag werklik iets wakker gemaak het binne my en binne jou en die mense rondom my, dan behoort dit nie iets te wees wat ons net laat voel nie, dit moet iets wees wat ons laat beweeg. Want as ons kyk na Jesus se lewe, was daar konstant beweging. Hy het die hele tyd na mense toe beweeg. Hy was nooit op 'n afstand van mense nie, hy was nooit koud of klinies gewees nie. Mense het iets in hom raak gesien. Daar's iets wat hulle opgetel het en hulle het gesien daar is iets anders en hulle was honger want daar's beweging gewees, nie net in dit wat hulle gesien het, maar ook in hulle eie lewens. En daai beweging, dit wat mense raak sien, dit wat mense proe, maar mense kan nie noodwendig presies sê wat dit is of definieer wat dit is nie. Daai wat mense raak sien, daai beweging noem die Bybel compassion. En hier's waar ek dalk 'n paar van julle verloor het. Want ons hoor die woord compassion en dink, maar dit is net vir sekere mense. Compassion is 'n persoonlikheidstipe en ek het nie daai persoonlikheidstipe nie. Dit is vir sagte mense en ek's 'n harde mens. Jy weet, dit is vir mense wat emosioneel ingestel is, vir mense met emosionele kapasiteit om compassion te hê. Dit is vir mense wat in berading is of jy weet op enige bedieningspasie is. Dit is hulle wat compassion moet hê, maar ek wil vanoggend vir jou sê nee. Compassion volgens die Bybel is nie 'n byvoeging tot geloof nie. Dis nie 'n persoonlikheidstipe nie. Dis nie net vir sekere mense bedoel nie. Dis nie emosionele kapasiteit of ingesteldheid nie. Dis nie vir sagte of vir harde mense bedoel nie. Dit is God se natuur. Dit is God se natuur. So as dit wat Jesus kom doen het aan Goeie Vrydag en die Opstanding Sondag, as dit vir my en jou werklikheid is, as dit waar is, dan kan ons nie net vra as ek gered of nie. Daar's 'n tyd en plek om my vraag te vra, ja, maar as ek en jy saam definieer met dit wat hy gedoen het vir my en vir jou, dat ek en jy sê, ja, hy is koning vir my lewe, ek glo in die kruis en ek glo in die opstanding, dan moet ons die vraag begin vra, word ek nou soos hy? Word ek en jy soos hy? Hebreërs praat van, Jesus is die blueprint van wie ek en jy gemaak is om te wees. Ons is in sy ewebeeld gemaak. Die vraag is nie net, great, was goed, volgende jaar chat ons weer daaroor nie. Die vraag is, ek en jy besig om te word wie hy my nou gemaak het om te wees. En dit is hoekom hierdie reeks bestaan. Nie dat ek en jy harder moet probeer om so te kan leef nie, glad nie. Inteendeel, hierdie reeks is daar sodat ek en jy kan begin verstaan, hoe lyk dit om te kan leef soos wat Jesus geleef het? Hoe begin dit lyk in my en jou lewe as Jesus se karakter en as Jesus se liefde deur ons begin vloei in jou huis, in jou werkplek en in hierdie stad? Ek wil jy uitnooi om jou foon oop te maak. Ek gaan so 'n kant toe beweeg vir 'n oomblik. Hier is 'n QR-code wat jou vat na YouVision se Bybelplan toe oor hierdie reeks van Compelled by Compassion. Dis 'n 3 weke Bybelstudie waar ons lekker gaan staan spesifiek rondom dit. Ek weet nou nie meer waar moet ek staan en ek sien net, ek hoop julle neem foto's van daai, nie van my nie. Maar dit is hierdie fantastiese geleentheid om dieper in God se woord in te klim, want ons gaan in sy woord inklim, spesifiek rondom dit. Ek wil jou uitnooi vir die volgende paar weke, bring jou Bybel saam. Moenie net kom sit ontvang en hoor nie, ons gaan nou by dit ook uitkom. Inteendeel, as jy nie nou gescan het nie, ons gaan dit ook op die WhatsApp groepe plaas. As jy nie op die WhatsApp groepe is nie, asseblief kom gesels met my of Jada na die tyd. Ons wil jou graag op ons WhatsApp groepe plaas. Ons gaan deur 'n lekker journey gaan van 3 weke. Encounter compassion, embrace compassion en engage with compassion. Vanoggend is eintlik die fondasie. Ons moet begin met encounter, want ek en jy kan nie iets gee wat ek en jy nog nie beleef het nie. En my hart is vanoggend dat jy iets reeds al beleef het en dat vanoggend 'n vars, 'n vernuwe belewenis sal wees, maar ook as jy vanoggend hierson nog nie dit beleef het nie, mag dit 'n oomblik wees wat jy sy compassion en sy omhelsing beleef.
Paulus beskryf hierdie beweging so mooi in 2 Korintiërs 1 vers 3 tot 4. 2 Korintiërs 1 vers 3 tot 4 skryf Paulus, God die Vader van Jesus Christus word geprys. Alle eer aan Jesus. Amen. Dankie. Hy is die Vader van barmhartigheid en die God wat in elke opsig bemoedig. Weerens, dit is nie 'n persoonlikheidstipe nie, dit is God se natuur. Die konsep van compassion word vasgevang in hierdie barmhartigheid en hierdie bemoediging. Hy is die Vader van barmhartigheid en die God wat in elke opsig bemoedig. Hy is die Vader van compassion. In al ons swaar kry, in ons tye van moeilikheid, in ons tye van nood, bemoedig hy ons. In jou tye van moeilik wees, in jou tye van swaar kry, wys hy compassion teenoor jou met barmhartigheid en hierdie bemoediging. Maar dit gaan verder. Hy doen dit sodat ons ook, wie's ons? Jy. Hy doen dit sodat ons ook in staat sal wees om mense in al hulle swaar kry en al hulle nood by te staan met dieselfde bemoediging, met dieselfde barmhartigheid waarmee God ons versterk. Daar's hierdie vloei wat jy moet raaklees. God is die Vader van compassion. Dit is sy natuur, barmhartigheid en bemoediging. Hy ontmoet jou in jou tye van swaar kry, in jou tye van nood. Maar daar is ook hierdie verwagting dat hierdie vloei van barmhartigheid en bemoediging, compassion, moet oorvloei na mense rondom ons toe. Maar hier is waar dit moeilik raak. En dit is baie keer waar ons nogals vashak, want ons is baie goed met ontvang. Ons is fantasties met ontvang. Maar sodra dit begin kom by die vloei, dit is waar dit nogals bietjie moeilik raak. Dit is waar ons baie keer vashak. Want as ons eerlik is, partykeer gly ons baie vinnig en maklik in 'n spasie waar die wêreld rondom ons gaan. En dis nie omdat ons sleg is nie, dis nie omdat ons selfsugtig is nie, maar partykeer bevind ons onsself in spasies of in seisoene waar dit regtig deurmekaar is, waar dit regtig moeiliker is as wat ek nie verwag het, daar is baie meer vrae, daar's baie minder antwoorde, dan kom ons op 'n plekkie waar ons begin terugtrek. Ons kom op 'n plek waar ons begin wonder, gaan daar genoeg wees vir ons? Jy weet, as ek iets gaan begin gee in hierdie, wat gaan ek begin verloor? Gaan ek dalk iewers seer kry in die seisoen waar ek nou beweeg? As ek aangaan met hierdie pad, gaan daar iewers swaar kry of seer wees? En sonder dat ons dit beplan, dan begin ons eintlik bietjie vashou. Ons begin terugtrek, ons begin intrek, ons hou vas aan sekuriteit. Ons hou vas aan probeer wat ons dink sekerheid is. Ons hou vas aan beheer, hoe dinge veronderstel is om te lyk volgens ons, hoe mense ons sien en ook hoe ons mense sien. Dit gaan ons lekker gesels oor die volgende paar weke. En die realiteit is, ons doen dit partykeer met die beste intensies. Met die beste intensies om onsself te beskerm, maar ook die mense rondom ons te beskerm. Maar soms besef ons dit te laat, of partykeer besef ons glad nie eers nie, dat die wêreld begin draai het rondom ons, en dit wat ons probeer vashou, dit wat ons probeer beskerm, en as gevolg van dit, dan mis ons eintlik totaal en al wat die Vader wil kom doen rondom ons, maar ook deur ons. Maar as ons praat oor compassion, dan gee dit 'n ander prentjie. En net is ek gered nie, maar wat doen ek met dit wat Jesus vir my en vir jou kom doen het? As ek kom by compassion, dan gaan dit nie oor vashou nie, dit gaan nie oor toe hande nie, dit gaan eintlik inteendeel oor oop hande. Kom ek verduidelik dit so. Dis die prentjie van hierdie emmer en 'n pyp. 'n Emmer probeer alles opvang, dit probeer alles hou wat in dit gegooi word, want dit is gemaak om alles binne te hou. Dit word vol en dit hou vas wat dit kry. Maar as die water net daar bly, dan gebeur iets anders ook. Dit word stil, dit raak oud, dit raak vuil, dit stagneer. Waar dit eintlik veronderstel is om plante te help groei, help dit muskiete groei. Net om jou idee te gee, dit is die kontras wat eintlik besig is om te gebeur. Aan die ander kant kry mens die pyp. Die pyp werk bietjie heeltemal anders. Dit ontvang ook water, maar dit hou niks vir homself nie. Daar is hierdie vloei wat gebeur. En omdat daar 'n vloei is van water, bly dit vars en dit bring lewe. Ongelukkig is baie keer ons geloof soos 'n emmer. Ons kom kerk toe, ons ontvang, ons beleef, ons luister,
Bybelverse is hierso, hoekom moet ek my Bybel bring? Ons hou sitplekke warm. Dit gaan goed en dit is great. Maar dit stop by ons baie keer. Dit is nie dat ons niks kry nie, dit is dat dit nêrens heen gaan nie. Partykeer is die gevaar nie in leeg wees nie, die gevaar is in vol wees sonder vloei. Maar dit beteken my en jou geloof kom op 'n plek waar ons stagneer. Ons kom op 'n plek waar die evangelie op 'n plek is waar dit net oor ons gaan, waar dit ons volmaak, waar ons dit op 'n plek is waar dit nie eintlik vir mense rondom ons is nie. Die evangelie was nooit veronderstel om emmer te wees nie. Dit was veronderstel om 'n pyp te wees wat vloei en lewe bring na mense rondom ons. Dit was nooit veronderstel om net by ons te eindig nie. 2 Korintiërs 5 vers 14 tot 15 skryf Paulus, die liefde van Christus dring ons. Hierdie woord dring is baie interessant, want dit beteken om gedryf te word, om vorentoe gestoot te word. Die Engelse vertaling sê, the love of Christ compels us. Dis hoekom ons praat oor compelled by compassion. Dit dring ons, dit dryf ons om, dit word ons vorentoe gestoot. Met ander woorde, as jy werklik die liefde van Christus verstaan, dit wat hy kom doen het in die kruis en ook in opstanding, dan kan ek en jy nie net 'n emmer bly nie. Dit moet my en jou op 'n plek kom waar ons beweeg. Daar moet 'n vloei wees, daar moet lewe wees wat dit bring met mense rondom ons. En miskien is die eerlike vraag vanoggend nie of ek en jy ontvang of nie, want jy is hier om te ontvang en jy is hier om te beleef. Die vraag is, dit wat jy ontvang en dit wat jy beleef, leef jy soos 'n emmer of leef jy soos 'n pyp? Is dit iets wat sekuriteit bring vir jou? Of is dit iets wat belewenis, beweging bring, dat mense rondom my en jou kan besef, elke knie sal buig en elke tong sal belyg? We need to stop being careful and start being more careful. En as die ding is, ek en jy net careful is, dat ons net versigtig is, dan gaan ons altyd 'n emmer bly. Weereens, partykeer met die beste intensies. Maar ons moet op 'n plek kom waar ons besef, hierdie is nie vir my en jou geskryf net om op een plek stil te staan nie. Hierdie is geskryf, hierdie is geleef, sodat ek en jy nie net kan glo nie, dat ek en jy dit kan beweeg, dat ons kan compassion en barmhartigheid en bemoediging gee vir mense rondom ons in hulle tye van nood en swaar kry. Maar om dit regtig te verstaan, vat Jesus my en jou na 'n storie toe. Lukas 15 vers 11 tot 30. Gaan nie opwees nie. Ek wil jou uitnooi om jou Bybel oop te maak daarso. Sien jou Bybel hierso het nie asseblief. Ek wil jou uitnooi, bring dit vir die volgende paar weke saam. Ons gaan lekker inklim in hierdie. Ons gaan dit so stuk vir stuk lees, dit lekker oopbreek, maar ons gaan beweeg tot en met vers 30. Lukas 15 vers 11 tot 13 gaan ek volgende mee begin. Dit is die gelykenis van die verlore seun. En baie van ons ken hierdie storie, maar ek bid regtig daarof vanoggend iets nuuts wees wat jy sal hoor, wat vars is, want daar's iets wat ek ontdek het met vanoggend wat ek nie voorheen raak gesien het in hierdie gelykenis nie. Vers 11 staan daar, verder het Jesus gesê, daar was 'n man wat 2 seuns gehad het. Die jongste het vir sy pa gesê, pa, gee my die deel van die besittings wat my toekom. Hy bedoelende die pa het toe die goed tussen hulle verdeel. Nie lank daarna het die jongste seun alles tot geld gemaak en van die ouer huis af na 'n ver land toe getrek. Ek wil hê jy moet daai spesifieke deel onthou. Hy het nie nog gebly nie, hy het na 'n ver land toe getrek. Daar het hy sy geld verkoos deur losbandig te leef. Die jonger seun sê basies vir sy pa, gee vir my wat myne is. Jy moet onthou, dit klink net iets soos, jy weet, righteousness of jy weet, daai selfsugtigheid, maar die konteks van die kultuur in daai tyd het die jongste seun basies vir sy pa gesê, ek wil hê wat joune is, maar ek wil nie jou hê nie. Dit is wat hy vir sy pa gesê, dit was ongelooflik beledigend in daai tyd se konteks en die kultuur. Hy vat sy erfdeel, gaan weg en hy mors alles by 'n ver land. Hy breek homself af tot op 'n punt waar hy niks meer oor het nie. En toe besluit hy, hoorie my, hy gaan teruggaan huis toe. Die storie gaan verder. Hy gaan terug huis toe, maar nie as 'n seun nie. Hy kom met hierdie plan. Hy het hierdie speech wat hy begin uitwerk het, wat hy vir sy pa gaan sê, hierdie great plan wat hy in sy kop begin afspeel. En die skrif praat so mooi, daar is 'n vers wat sê, many plans in a man's heart,
but it's the Lord's purpose that will prevail. En dit is my hierdie mooi prentjie van Lukas 15. Hy het planne, maar dit wat die Here se wil is en dit wat die Here wil kom doen, is soveel groter as sy planne. Want hy kom met hierdie plan, hierdie gedagte. Hy sê vers 18, ek sal dadelik na my pa toe teruggaan en vir hom sê, Pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Dis hoe groot hy eintlik aangejaag het, dat dit is nie eens op 'n plek wat hy sê, ekskuus pa, ja ek weet ek het droog gemaak, maar jy weet, kan ons net vergeet en vergewe, ons gaan weer aan normaal nie. Hy sê, hoorie maar, ek het teen God gesondig, en ek het teen pa gesondig. Dit was baie drasties. Ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Ja, ek wil vir oomblik pause daar. Baie keer is hier ook mense hierso wat vanoggend daai prentjie het van die Vader. Wat voel jy het soveel goed aangejaag in jou lewe in die verlede of dalk doen jy steeds wat jy voel, maar ek voel nie werd om sy seun of sy dogter genoem te word nie. En ek wil vanoggend vir jou sê, as dit jou verwysingsraamwerk is van wie God is, hou vas. Want daar's iets baie mooi op pad. Daar's 'n ander hart wat die Vader wil oopmaak vir jou. Hy sê, wat in sy speech wat hy nou voorberei vir sy pa, sê hy behandel my soos een van pa se dagloners. Nie soos pa se seun nie. Hy kom met hierdie plan, met hierdie toespraak. Hy verwag afstand en hy verwag hierdie oordeel. Maar ek het ten minste hierdie backup plan. Omdat ek dit verwag, ek wil nie as pa se seun optree nie, ek wil as pa se dagloner wees. Maar die storie gaan verder. Lukas 15 vers 20. Toe hy nog ver aankom, het sy pa al gesien en hom innig jammer gekry. Die Engelse vertaling sê dit so, he was moved with compassion. Hy het hom innig jammer gekry. Hy hardloop hom tegemoet. So net konteks, hardloop daai tyd was bietjie frowned upon geweest. Soos jy weet, Jesus het baie geloop. Hulle het nêrens heen gehardloop nie. So die pa wat hom te hardloop was heeltemal teen die verwysingsraamwerk van die kultuur, maar toe sy pa sien, hardloop hy na hom toe. Hy kom hom tegemoet, omhels hom en hy soen hom. Hier is wat ek wil hê jy moet hoor van hierdie gedeelte van hierdie storie. Nog voor die jongste seun iets kon regmaak met sy pa. Nog voor hy kon begin verduidelik, nog voor hy 'n woord kon sê van hierdie speech wat hy en hierdie plan wat hy gemaak het vir sy pa, nog voor hy iets kon bewys. Nog voor enigiets kon gebeur, toe is die pa reeds by hom. Die Vader beweeg eerste. Dit is compassion. Dis nie 'n reaksie op prestasie nie, dis die uitdrukking van sy natuur. Dis wat jy moet hoor. Die pa het nie op 'n plek gekom en sê, verduidelik, laat ek hoor. Hy het nie vir hom gesê, hoorie, maar jy het jouself met varke besig gehou wat baie teen hulle geloof was in daai tyd. Hy het nie vir hom gesê, hoorie, maar omdat jy jouself gedra het in daai manier, gaan stort eers, gaan was jouself skoon, dan sal ek jou omhels en dan sal ek jou soen nie. Nee, ten spyte van, in die midde van dit, hardloop hy na sy seun toe. Frowned upon, hy omhels hom en hy soen hom. Maar daar is die ouer seun. Die ouer seun bly, hy werk, hy doen alles reg. Nee, hierdie deeds of righteousness, hierdie dade van geregtigheid, waarvan die Bybel praat. Maar wanneer sy broer terugkom, kan hy dit nie hanteer nie. Dat ontstel hom so, hy raak kwaad, hy bly buite en wanneer hy praat met sy pa, dan hoor ons iets van sy hart. Hy sê vir sy pa basies, hoorie, maar ek het alles reg gedoen en jy het niks vir my gegee nie. Hy sien nie sy pa as 'n vader nie. Hy sien sy pa as iemand wat hom skuld. En baie keer het mense hierdie verwysingsraamwerk van ons verhouding met God. Dis hierdie transaksionele verhouding. God, ek sal goed leef. Ek sal my beste probeer, ek sal my goeie voet voorsit. Ek sal al die groot sondes vermy, maar omdat ek goed leef, verwag ek hierdie blessings. Dit is nie hoe God met sy kinders werk nie. Dit is nie ons verhouding met die Vader nie. En partykeer kom ons op 'n plek waar ons voel ons dade van geregtigheid wat ons voel ons doen goed en dan beleef ons nie hierdie blessings nie, dan raak ons soos die oudste seun, hoorie, maar ek het my deel gedoen, hoekom doen jy nie jou deel nie? Ek wil vanoggend vir jou sê, as jy daai verwysingsraamwerk het van God, hierdie transaksionele verhouding, wil ek ook vir jou sê, hou vas. Daar's iets mooi wat die Vader wil kom openbaar vanoggend vir jou, want daai is nie 'n akkurate weerspieëling van God se hart en natuur nie. Maar dan sê iets interessant in Lukas 15 vers 30.
Die oudste seun sê, maar nou dat hierdie seun van pa, dis nie eers my broer nie, nou dat hierdie seun van pa, wat pa so goed met prostituie deurgebring het, terugkom, het pa vir hom die vetgemaakte kalf geslag. Dis hierdie bitterheid, hierdie suur wat in hom is, maar hier is wat nogals interessant is. Maar hierdie seun van pa, wat met pa so goed met prostituie deurgebring het. My vraag is vanoggend, hoe weet hy dit? Want ek wil herinner, in vers 13 staan daar, die jongste seun het dit gevat wat hy by sy pa gekry het, en hy het na 'n ver land toe getrek, en hy het losbandige dae geleef. Maar nou sê hierdie ouer broer, dis presies hoe hy geleef het, is op hierdie manier. Hoe het hy geweet? Want die Bybel sê nie vir ons, iemand het hom vertel, dit is hoe hy geleef het nie. Dit impliseer, die oudste broer het presies geweet waar sy jonger broer is. Hy het presies geweet waar sy broer is, hy het presies geweet hoe sy broer leef, en hy het absoluut niks gedoen aan sy broer se omstandighede nie. En dit skuif die prentjie, dit skuif die perspektief van die oudste broer, want hy het nie gegaan nie, hy het nie beweeg nie, hy het gesien en nie reageer nie. My vraag is vanoggend, en dis iets wat mens wil vra nie, maar is iets wat mens moet vra, hoeveel mense sien jy, maar ek en jy beweeg nie? Van hoeveel mense weet ek en jy, maar ons doen niks? Ons sien die patrone van hulle lewe, ons sien die simptome, ons weet waarna toe hierdie lewe gaan, maar tog staan ons terug en ons kyk, en eendag sê ons, ja, ek het dit sien kom. Dis nie noodwendig lekker om te hoor nie, maar is partykeer 'n realiteit. Want wat ek wil hê moet vanoggend hoor is, as ek en jy net soos 'n emmer leef, dan gaan ons soos die oudste seun leef, ons gaan sien, maar nie beweeg nie. Weet jy wie het ook gesien en nie beweeg nie? Die Fariseërs. Hulle het presies dieselfde mense gesien as wat Jesus gesien het. Maar hulle het heeltemal anders gereageer. Jesus het beweeg. Die Fariseërs het afstand gehou. En hulle het oordeel gelewer eintlik oor hoe hierdie mense leef. Ek wil bietjie terugstaan en bietjie terugkom na hierdie prentjie van Lukas 15. Hierdie prentjie van die Vader. Want baie keer lees ons hierdie storie van Lukas 15 en ons is so vinnig om onsself in die voete van die seuns te sit. Ons is so vinnig om te sê, ja, ek vereenseldig so baie met hierdie verlore seun, ek het soveel aangejaag, en ek wil net terugkom na die Vader se hart toe. En partykeer sê ons net, Jesus, ek wil net asseblief nie die oudste seun wees nie. En partykeer sê dit ook, ek wil net asseblief nie die jongste seun wees nie. Maar wat ek wil hê, jy moet hoor vanoggend, die storie wat Jesus vertel in Lukas 15, gaan nie oor die jongste seun of die oudste seun nie. Dit gaan oor die pa. Dit gaan oor die Vader. Hy het nie gewag vir verduideliking nie. Hy het nie gewag op 'n plek gekom waar hy eers die jongste seun geleentheid gee om 'n woord te kan sê nie. Sy eerste reaksie was nie om reg te maak of om te korrigeer nie. Sy eerste reaksie was om te hardloop, te omhels en om te soen. En ek het, soos ek hierdie voorbereid het, dit in my hart beleef, vir my as 'n pa, vir jou as 'n ouer, hoe vinnig is ons om eers te reageer en te korrigeer, eerder as eers om te omhels. En dis wat ek wil hê moet ook volgende hoor. Die hemelse Vader is nie ons aardse ouers nie. Sy eerste reaksie is compassion, sy eerste reaksie is om te hardloop, te omhels en om te soen, nie om te reg te wys, nie om verduideliking te vra, nie voordat ek nie kan verduidelik nie. Sy eerste reaksie is nie om te reg te maak of te korrigeer nie, dit is om te omhels. En miskien is dit waar ons baie keer onsself vind in ons geloof, in ons verwysingsraamwerk vir ons verhouding met die Vader. Ons dink baie keer nog steeds God se reaksie is nie eers om te omhels nie. Sy eerste reaksie is om te korrigeer. Sy eerste reaksie is om 'n verduideliking te wag. Sy eerste reaksie is eers word skoon, dan is jy goed genoeg om sy seun of sy dogter te kan wees. Maar Jesus vertel 'n ander storie van die Vader se hart wat my en jou moet laat anders sien en anders beleef. 'n Vader wat eers beweeg, wat eers hardloop, wat eers soen, wat eers omhels voor jy nog enigiets kan sê van dit wat in jou lewe aangaan. En dit verander alles.
Hoe lyk 'n lewe wat werklik glo God se eerste reaksie is omhels eerder as verwerping? Hoe lyk 'n hart wat nie meer heeltyd net probeer om nie die groot sondes te doen nie? Hoe lyk 'n hart wat nie net uit vrees uit probeer leef? Hoe lyk 'n hart wat nie net konstant bewys nie, maar 'n hart wat rus in die wete dat ons reeds ontvang het, want hy het eers te gehardloop. En soos hierdie liedjie sê, tyd en tyd, oor en oor, weer en weer, hardloop hy, omhels en soen. Ten spyte van waar ons dink ons is. En dalk is dit waar hierdie eerste week moet land. Nie om 'n lys te maak en sê, yes, jy weet, hier's al die mense vir wie ek compassion gaan wys, hier's hierdie lys van almal wie ek gaan help nie, want dan mis ons wat die Vader wil kom doen in ons. Ons is altyd te vinnig om te reageer, maar ons is te stadig om te pause. Om eers 'n oomblik te kan beleef van omhelsing. 'n Vader wat my en jou toe hardloop, wat om ons omhels en wat ons soen. Want die realiteit is, as ek en jy besef, dit is hoe God jou sien, irrelevant van die oudste seun of die jongste seun, wat hy na jou toe hardloop, jou omhels en jou soen. As ek en jy dit begin verstaan, dit begin begryp, dan kan ek en jy nie anders as om ander mense op dieselfde manier te kan sien. Dat my en jou eerste reaksie nie sal wees soos die persoon, die moslim wat aangekom het en sê, ja, jy glo die verkeerde goed, maar die eerste belewenis liefde sal wees, die eerste belewenis omhelsing sal wees, eerder as om net te korrigeer en reg te wys. Want as ek en jy verstaan dis hoe God jou sien, dan verstaan ons, dit is hoe hy ook mense sien. En dat hierdie vloei binne my en jou is, dit wat ek en jy ontvang van hierdie compassion, dat ek en jy 'n verantwoordelikheid, 'n rol het, om dit ook te wys en ander mense so te sien, soos wat God hulle sien, soos wat God jou sien. Amen. Kom ek bid vir ons. Here, dankie vir vanoggend, Here, dankie vir wat U kom doen in mense se harte, Here. Here, dankie vir U groter prentjie wat ons partykeer so mis, Here. Want ons fokus op wat ons moet doen, dag tot dag, maand tot maand, week tot week, wat ook al dit mag wees. Maar dankie dat ons vir 'n oomblik kan pause en sê, "Wow, my Here, U is besig. U is besig in mense se lewens rondom my, Here. U is besig in Linden. U is besig in Randburg. U is besig in Johannesburg, Here. En dankie dat ons kan deel wees van dit, Here, dat ons 'n verantwoordelikheid het, Here, dat U ons geroep het om deel te wees van U plan, dat die heerlikheid sal sigbaar word in elke spasie waar ons gaan. Here, soos wat ons hierdie name het op hierdie boom, Here, dat dit hierdie Woensdag aand net 'n getuienis sal wees van U is besig in mense rondom ons, Here. En Here, soos wat U beweeg in ander mense se lewens, U beweeg deur ons lewens ook. Here, ek bid, Here, mag hierdie oomblik wees van gehoorsaamheid en boldness, Here. Om te beweeg waar U wil hê ons moet beweeg, Here, mag voor ons moet te gaan, Here. Mag hierdie oomblik wees waar ons net weer kan besef. Here, maar U omhels ons, Here. U soen ons, U hardloop na ons toe weer en weer, altyd, want U is so lief vir U kinders. Here, en ek bid vanoggend, as al mense is wat hierdie al reeds geweet het, Here, mag dit vanoggend 'n vars herinnering wees, Here, maar as die mense is wat vanoggend dit eerste keer beleef, Here, hoe U na hulle toe hardloop, Here, mag daai omhelsing so ongelooflik groot en kragtig en so mooi wees. En mag al intimiteit losgemaak word, mag daar 'n diepte van verhouding kom wees in ons harte en ons verhouding saam met U. En ek bid, Here, soos wat ek nou na hierdie gebed mense gaan uitnooi om uit te kom vir gebed, Here. Mag hierdie oomblik wees, Here, waar mense nie hoef bang te wees vir verwerping of judgment of wat ook al nie, maar dat dit 'n oomblik sal wees, Here, maar ons omhels en ons wil mense ontmoet waar hulle is, Here. Ek bid, Here, vir mense wat volgens hierdie belewenis het, Here, maar ek moet met iemand praat, dat iemand saam met my sal bid. Mag dit 'n oomblik van gehoorsaamheid wees, Here, om op te staan en sê, Here, ek wil graag gebed hê vir dit wat in my lewe aangaan. Mag dit so wees vanoggend, Here. Amen. Amen. Ek wil julle herinner, ons is hier naby Starting Point, ons wil graag daar ontmoet, ek en Jada is hierso, vir die van julle wat gehoor het, Kobus wat praat oor die reeks oor verhoudings, ons het soveel navraag gehad na die eerste diens, so as jy graag iemand soek met wie jy wil gesels, daar's baie mense wat navraag gedoen het, so is welkom om daarop te skryf, en mense is oop te ontmoet, dit is oop vir almal.
Maar ons het ook baie lekker koffie en lekker iets om te eet hierso, maar soos wat ek genoem het in die gebed. Ons gaan nou opstaan en uitbeweeg. Hierso is 'n span wat jou graag wil ontmoet vir gebed. Dis nie swakheid nie. Dis wysheid om te vra vir begeleiding en vir gebed in hierdie seisoen. Amen. Amen. Lekker kuier buite, geseënde Sondag vir julle. Kom ons kuier nou. There is no shadow that has ever overcome your light, and there is no rise